Goeienaand aan elkeen wat vir my kyk en nou of later, wanneer hierdie boodskap ook al by jou verbykom, ek glo en ek vertrou dat dit vir elkeen tot seën sal wees. Ek wil vanaand weer 'n bietjie verder gesels oor salwingdraers. Mense wat swaar onder die angsie van die Heilige Gees beweeg. En ek en u is elkeen 'n salwingdraer. Die oomblik as jy jou hart gegee het vir Jesus en hom as jou persoonlike saligmaker aangeneem het, is jy 'n draer van die Heilige Gees en sal God jou toerus met 'n besonderse salwing vir die taak wat jy moet verrig op hierdie aarde. En vanaand gesels ons bietjie oor Elisa. En Elisa het geen bekendstelling nodig nie. Ek weet, elkeen weet wie Elisa was, die opvolger van die groot profeet Elia. Maar wat vir my besonders is, en waaroor ek vanaand met u wil gesels, en ek weet julle ken die geskiedenis, maar kom ons gaan grou net so 'n bietjie dieper in die geskiedenis, is dat Elia het op 'n stadium vir Elisa gevra, wat is dit wat jy van my wil hê? Ek dink hy was 'n bietjie geïrriteerd oor hierdie profeet wat so oral agter hom aanloop en oralster is waar hy is, en as hy omdraai en as hy teen Elisa vas en as hy terugstaan, as hy trap hy op Elisa se tone. Dalk so 'n bietjie geïrriteerd gewees, maar Elisa het geweet, hierdie man het iets besonders en hy het 'n besonderse salwing van die Heilige Gees wat hy dra. En hy het net vir hierdie kans gewag, waar Elia vir hom sê, hoor hierso, wat is dit wat jy wil hê? En hy sê vir hom, ek soek 'n dubbele porsie van u salwing. 'n Baie mooi iets om te vra, 'n baie edel versoek. Dit klink wonderlik, dit klink groot, dit klink so mooi. Hy het nie gevra, sal jy vir my ietsie nalaat in jou testament nie, sal jy vir my dit of dat gee nie. Hy vra vir hom, ek wil 'n dubbele porsie van u salwing hê. En ek dink Elia se woorde, se antwoord, het hom bietjie geskok, maar dit was die waarheid. Hy sê vir hom, Elisa, dis 'n baie swaar saak wat jy vra. En dis waaroor ek vanaand 'n bietjie wil gesels. Dis nie altyd maklik om 'n salwingdraer te wees nie. Dis nie altyd maklik om die pad van 'n geroepene te stap nie. Ons het daar in Gansbaai 'n tannie Elma gehad, dierbare tannie vir wie ek baie lief was. En sy het die gawe van geloof gehad. Hoor hier, daardie vrou, sy het onwrikbaar geglo as sy iets vir die Here gevra het, dat hy dit vir haar sal gee. En sy het so kinderlik altyd na die Here toe gegaan en gesê, Here, dis Elma hierso, ek het dit nodig of ek het dat nodig. En dan het sy sommer saam met dit 'n manifestasie gedoen en glo my, ek was die getuie van baie getuienisse wat daardeur gebore is. En eendag kuier sy by my. En ek staan so naby haar en ek gaan staan so teen haar, ek is baie lief vir haar. En ek sê, ag tannie Elma, ek wil net laat so 'n bietjie van jou salwing op my afvryf en ek vryf so teen haar skouer. En daai vrou, so dierbaar soos wat sy was, spring so 'n entjie weg van my af. Sy sê vir my, my kind, weet jy wat jy vra? Net soos wat Elia vir Elisa gesê het. Sy sê vir my, weet jy wat jy vra? Sy sê, weet jy watter prys moet ek betaal om hierdie salwing en hierdie geloof binne in my hart te dra? Geloof gebeur nie net sommer nie. Geloof word jy nie een oggend net mee wakker nie. Dis 'n pad wat jy moet stap, dag vir dag, tree vir tree, en glo my, daar's baie toetse wat daarmee gepaard gaan. En jy gaan dalk nou vir my sê, Pastoor Betty, jy's besig om ons te ontmoedig. Nooit. Soveel te meer wil ek julle aanmoedig om jou te beywer vir die gawe van geloof en vir die salwing, en om te weet watter salwing en watter roeping op jou rus. Maar ek moet vir jou ongelukkig bysê, dis nie 'n maklike pad nie. Pastoor Willie Sanders het eendag 'n pragtige preek gebring en gesê, die pad van die geroepene is 'n eensame pad. En Elisa sê vir Elia, ek soek 'n dubbele porsie, en Elia waarsku hom en hy sê vir hom, dis 'n baie moeilike saak wat jy vra. Hy het hom nie eers geantwoord ja of nee, jy sal dit ontvang nie. Dan stap ou Elia maar weer aan en Elisa was maar weer agterna. En ek ken die geskiedenis toe hy opgeneem word, Elia, in die hemel. Toe val sy mantel af. Die simbool dat God het Elisa se versigtiging, sy versoek gehoor en
hy vat daardie mantel. En baie keer is daar 'n mantel wat ek en u moet raakvat in die lewe. 'n Mantel wat ons moet oorvat, 'n stokkie, 'n aflosstokkie wat ons dalk moet oorvat by iemand. En jy voel dalk vandag, Here, ek sien nie kans nie. Here, ek is dit nie waardig nie. Here, gaan ek dit maak? Gaan ek nie iemand teleurstel nie? Gaan ek God nie teleurstel nie? Maar ek wil vir jou sê, die Bybel maak voorsiening vir elke verskoning wat ek en jy in die boek kan hê. En hy sê, die woord van die Here sê, jy sal nie bokant jou kragte versoek word nie. Saam met elke versoeking gee hy ook die uitkoms. En ek het daai dag vir Tannie Elma gesê, Tannie, ek weet dis 'n moeilike pad om te stap. Ek dink in standaard 8 gewees. Toe gaan daar vir my 'n profesie uit. En die Here sê vir my, hy sit my in 'n geloofskool. Nou ek kan nou nie vandag vir jou sê of ek al graad 1 of graad 2 deur is en of ek darm al in die hoërskool van geloof is nie. Maar dit kom met toetse gepaard. Ongelukkig, maar dis net soos eksamen. As daai uitslae kom en jy dit gemaak, al is dit partykeer so op 'n piesangskilletjie se gly, dan voel 'n mens dis die moeite werd. My moeder was verskriklike, sy was 'n, ek weet nie eens wat 'n mens dit noem nie, ek dink daar's al 'n baie goeie sielkundige naam daarvoor wees, maar sy was 'n oortreffende trap beskermende ma oor haar kinders gewees. So as ons net genies het, dan het sy nou al begin dink watter medikasie ons sal benodig vir griep of wat ook al daarmee gepaard gaan. As ons 10 minute laat is van die skool af, die tyd wat ons by die huis moet wees, bel sy die brandweer, die ambulans, die hospitale, die polisiestasie, al daai dinge, regtig waar, dierbaar. Ag, ek was so lief vir haar gewees, maar baie oorbeskermend. En ek was omtrent so 7 jaar oud te raak, ek baie siek. Geweldige koors, verskriklike koors, hulle kry dit nie gebreek nie, en die dokters kan nie uitvind wat hierdie koors veroorsaak nie. En ek kan onthou, ek was baie klein geweest, maar ek kan dit onthou, sy het sommer so voor my bed op die vloer geslaap en gebid, as sy wakker word in die nag, dan bid sy, en hierdie koors breek net nie. En ek dink ongeveer die 3de dag, toe kom kuier van die gemeentelede, daar by ons, ou wyse tannie, ou tannie Doep, en sy het so 'n besonderse laggie gehad, het so, en sy sit daar en my ma sê vir haar, Tannie Doep, hoekom hoor die Here nou nie my gebed nie? Ek bid so vir my kind, en Tannie Doep gee haar bekende laggie, en sy sê vir haar, Elma, ek het gehoor, my ma se naam was ook Elma, hoor, ek het gehoor, toe jy in die susters bid gebid het, en vir die Here gesê het, Here, gee my meer geloof. 'n Pragtige, edele versoek, net soos Elisa se. Wonderbaar, wie van ons bid dit nie? Here, gee my meer geloof. En my ma sê vir haar, maar Tannie Doep, bid jy dan nie ook vir die Here vir meer geloof nie? En sy gee weer daai ou laggie van haar, en sy sê, ja, ek vra vir die Here vir geloof, maar ek sê, Here, gee dit vir my met mates. Net 'n bietjie op 'n slag, klein toetsies wat ek kan deurgaan. Maar ek dink nie my ma daarna weer gevra vir met mates nie. Sy het altyd groot toetse gehad om deur te gaan. Die uiteinde van die saak was, sy bly bid, sy bly glo die Here sal my gesond maak. En die volgende dag het ek bond uitgeslaan van masels. Dit was toe al die tyd masels wat binne in my was, en as gevolg van die antibiotika en die koorsmedisyne wat die dokters vir my gegee het dit die uitslag onderdruk, en so die oom julle ken masels, die oomblik as jy uitslaan voel jy beter. Maar my ma het baie toetse daarna gehad, my een boetie het verdwaal in Stellenbosch, so hoë berge vir 'n hele nag lank, het ek gehoor hoe my ma en my pa tot die Here roep. En my broers was die meeste van hulle opleiding in die weermag, die meeste van die tyd was hulle op die grense. So moeder het maar altyd gevra vir geloof, en sy het haar toetse gekry, en sy het hulle deurstaan. En vandag is ek dieselfde, jy vra, Here, ek wil meer geloof hê, ek wil U beter kan vertrou, jy kry jou toetse, maar ek wil julle hierdie goeie nuus weer gee. Saam met elke versoeking, saam met elke toets, kom daar ook die uitkoms. God laat jou nooit alleen nie. God hou jou hand altyd vas. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Al voel dit vir jou, Here, ek voel so ver van U af.
Ons is mos mens, nee. Jy ken al daai ou geuite uitdrukkings van ek bid teen die plafon vas en ek voel ver van die Here af. Ons gaan almal daardeur. Moenie dat dit jou afsit nie. Moenie dat dit jou afsit nie. Jy's 'n salwingdraer. Jy's 'n salwingdraer gekies deur God vir 'n spesifieke doel en vir 'n spesifieke taak en hy sal jou dit laat deurdruk tot die einde toe. Moenie moed opgee nie. Moenie wegdraai nie. Moenie wegskram nie. Ek weet daar's 'n spesifieke mantel wat ook op my geval het wat van my ma afkom wat ek baie versigtig voor is. Ek moet nou my woorde reg kies want die Here hoor ek terwyl ek hier praat. My ma was 'n baie diep profetes gewees en ek weet daardie mantel het op my geval, maar omdat dit vir my so 'n sensitiewe saak is dat as jy sê so sê die Here en die Here het nie so gesê nie, groot moeilikheid. As die Here vir jou sê, gaan sê vir daardie persoon so sê die Here en jy sê dit nie, groot moeilikheid. En ek hou nie van moeilikheid nie. So ek beoefen dit nog. Ek is nog in my baba skoene wat dit aanbetref, maar ek het nie gesê nee Here, ek soek nie daardie mantel nie. Ek sê Here, gee dit vir my met mates en lei my stap vir stap in hierdie roeping wat ook deel is van my lewe. Skep vanaand moed. Kruip 'n bietjie nader aan die Here. Sê Here, giet maar weer 'n dubbele porsie van u salwing oor my uit. En die geskiedenis is baie duidelik dat Elisa het dubbel soveel wonderwerke as Elia verrig op die aarde, op een na in sy lewe op aarde, op een na. Ek kan nou nie meer die getalle so goed onthou nie, maar sê nou maar Elisa het 14 gedoen, dan het Elisa 27 gedoen. En die ou laaste wonderwerkie nommer 28 was terwyl hy daar in sy graf lê, doodsbeendere, terwyl hy daar lê, kom daar mense verby gehardloop wat weghardloop en gejaag word deur skelms, as ek dit nou reg onthou. En hulle dra hierdie beseerde saam met hulle, maar die ou beswyk toe nou ook intussentyd. En hulle gooi hom sommer daar in die graf, daar waar Elisa lê, op daai doodsbeendere. En daai man staan net daar op uit die dood uit. Soos die krag en die salwing, die dubbele porsie, nog steeds op Elisa was. Mense, dis 'n voorreg. 'n Groot voorreg om vir God te kan iets doen. Dis 'n groot voorreg om 'n roeping in hierdie lewe te kan uitdra. Dis nie altyd maklik nie. Dis nie maanskyn en rose nie. Die vyand is jou grootste teestander en hy werk soms deur die mense die naaste aan jou om jou te probeer afkeer, om jou te probeer moedeloos maak, om jou seer te maak, om jou te probeer pootjie. Maar ek wil vir jou sê, dit is en bly die wonderlikste ervaring as jy daai getuienis terugkry dat jy iets vir iemand beteken het. Mag die Here u elkeen vanaand ryklik seën en mag jy nuwe moed hê om jou dubbele porsie van salwing saam met jou roeping te dra. Amen.